Dit is vrijdagmorgen en ik sluit mijn week af waarin ik oor verschillende type vrees eindelijk met jou stilgestaan het. Ik lees vir jou Psalm 34 vers 7. Die engel van die Here slaan sy laar rondom die wat die Here dien en red hulle. Net die gedachte om te denken dat die Here met sy engele een laar om ons trek, kan nie anders as om vir mens na sy vlak van bekommernisse dadelijk te verminder nie. Net die wete om my op hierdie oomblik, wanneer ek vreesachtig is, een laar van engele is, bring my denkwereld op een ander vlak. Ek weet, omdat ons mens is, ons eindelijk oor alles die mag wil hê en ons wil besit hê oor ons eie bekommernisse. Ons wil weet hoe ons hierdie probleem gaan oorkom. Maar God beloof ons, wanneer ons hom dien, dat hy ons die beskerming sal gee, dat jy nie hoef die oplossings te moet hê nie. Selfs die rykste mense met die al die lywagte geniet nie soveel beskerming eintlik nie, soos die mens wat in God glo nie en wat hom dien nie. God se dienaars, sê die Here, die engele bied die beskerming aan hulle. God stuur sy troepe om 'n oogie oor ons lewens te hou. Die beste beskerming wat geen weermag in die wêreld jou kan bied nie. Dink net hoe gerus kan jy dan slaap as die beste wagte in die wêreld oor jou wag hou. Ons praat hier van hemelse wagte. Daarom weet ek en jy, ons is nie alleen nie. Maar ons twyfel soveel in God. En ons wonder en ons twyfel oor baie dinge en sê, bestaan engele regtig? Hoekom glo ons nie in God as hy vir ons beloof dat sy engele by ons sal wees nie? Glo ons dan nie as God vir ons sê wat hy beloof nie? Hy beloof vir ons dat sy engele oor ons sal wag hou. Ek lees vir jou Handelinge 27 vers 23 en 24. Ek lees van Paulus wat sê, verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van God aan wie ek behoort en wat ek dien. Die engel het vir my gesê, moenie bang wees nie, Paulus, jy moet nog voor die keiser verskyn. En in Daniël 10 vers 19 lees ek, die een wat soos mens gelyk het, het gesê, wees nie bevrees nie, geliefde man, vrede vir jou, wees sterk. Ja, wees sterk. Ons bid saam. Here, met die wete dat u engele om ons plaas en by ons plaas om ons te behoed en bewaar, weet ons, Here, dat ons in u vrede kan leef. Here, gee ons ook die geloof om in u en die engele te glo. Ons vra dit in u naam alleen. Amen.